is my opstyg. Ja, die is my opstyg. Ja, die is my opstyg. Ja, die is my opstyg. My opstyg. Ja, dit is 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 my opstyg, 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 opstyg. Hulle is wys van my, salut die wat van my getuig. As YB die rit moet die gewys. Is my opstyg, opstyg, opstyg. Ja, dit is my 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 opstyg, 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 opstyg. Ja, die is die opstyg, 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 opstyg. Ja, die is die opstyg, opstyg. Hulle is wys van my, salut vir die wat van my getuig. Maar net vir die wat my nou nog uit is, why moet die rep moet die gewys. Ik heb gekom van onderaf op. Ik ga nog reizen, wie gaat me stop? Krijg me in Mexico waar ik aan bloed. Al het getraai met jullie te krijgen, maar dat geval, jij moet je nog praten. Ik is al moeg van jullie haters. Ik is al moeg van jullie haters. Nou, ik kan zien, alles daar op mij. Zij kan me praten, ja, zij kan me haat. Ik waar in mij net niks zien. Zij kan me praten, ja, zij kan me haat. Ik waar in mij net niks zien.